Psalm 23. Die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. Hy laat my neerlê in groen weivelde, na waters waar rus is, lei hy my heen. Hy verkoop my siel. Hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, sal ek geen onheil vrees nie, want U is met my. U stok en U staf vertroos my. U berei die tafel voor my aangesig teenoor my teestanders. U maak my hoof vet met olie. My beker loop oor. Net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Seker die bekendste skrif in die Bybel, en ek is so opgewonde om vandag vir jou te bedien uit hierdie stuk woord uit, wat ek glo die Here vandag spesifiek met jou wil deel. Maar voordat ons begin, kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons goeie herder is. En Here, ons maak vir vandag 'n oomblik in tyd vas, waar ons sê, Here, ons harte is oop, ons gedagtes is oop vir die woord wat U vandag met ons wil deel. Here, ons het U so nodig. Ons het U liefde nodig. Ons het U inspraak nodig. Dankie dat ons vandag bedien kan word deur U woord en deur die Heilige Gees. Ons bid dit in Jesus se heilige naam en almal sê amen. Ek wil vandag begin deur te sê, toe ek laasweek saam met julle by Simplicity Venue was, het ek aan die einde van die diens net so sterk beleef dat ek 'n paar mense wou bedien rondom uitbranding. En dit was vir my baie duidelik toe ons daar so begin bedien, dat daar 'n hele klomp mense is wat sê, ek is moeg. En daarom wil ek hierdie week net 'n oomblik stil staan en 'n tyd vat dat ons stadig saam beweeg en regtig die Heilige Gees vra dat hy ons bedien rondom die pas van die lewe. Want ek weet, as daar een ding is wat die vyand gaan doen, as hy jou nie kan doodmaak nie, as hy jou nie kan uithaal nie, gaan hy jou besig maak en hy gaan jou moeg maak. En wanneer ons moeg is, dan is ons oop vir temptasie, oop om besluite te maak wat ons nie noodwendig wil maak nie. En daarom dink ek is so noodsaaklik dat ons net 'n oomblik vat en dat die woord ons kom vandag bedien, en watter beter woord as Psalm 23, wat 'n klomp beloftes vandag in jou hart gaan kom vasmaak, dat jy nie net oorleef in hierdie lewe nie, maar dat jy sal floreer. En dit is Jesus se hart vir jou. Ek het die hele week vir jou gebid, en daar's 3 gedagtes wat ek in hierdie tyd met jou wil deel, wat ek glo jou gaan bemoedig, en maak regtig jou hart oop daarvoor, soos wat ons vandag hierdie boodskap verder vat. Ek wil begin deur 'n storie vir jou te vertel, van 'n vrou wat op vakansie was, na Mauritius toe, en toe sy klaar met die vakansie, sy voel goed, sy voel uitgerus, en sy klim terug op die vliegtuig, en sy is nou op pad terug Suid-Afrika toe, en toe sy gaan sit, toe is daar so 'n gesin, 'n pa met 3-4 kindertjies wat sit, en toe die vliegtuig opstyg, toe is dit nag. Luister hierso, daai kinders is stout, en hulle skree, en hulle moan, en hulle huil, en hulle skop die stoel agter haar, en sy raak al hoe meer frustreerd, en dan val hierdie ding oor die stoel, en dan trek iemand haar hare van agter af, en toe sy dit net nie meer kon vat nie, toe spring sy op, en sy draai om, en sy skree op die pa, vat net beheer van jou kinders. En toe sy die pa kyk, en haar het sy het gesê, kyk op die man,
Die pa van die kinders, kyk hy stadig op, met trane in sy oë en hy sê, "Ekskuus. Ons was op vakansie in Mauritius, en my vrou het tragies, het sy siek geword, en sy is skielik dood op vakansie. En ons vlieg nou terug, en ons moet al hierdie moet gaan hanteer, terug in Suid-Afrika, en ek is net moedeloos." Die vrou het onmiddellik ingegryp en gesê, "Kom ek help jou." Wat wil ek jy moet vandag leer uit hierdie storie uit? Ek wil vir jou sê, dat die vrou het kennis gehad van die situasie. Sy het 'n sekere perspektief op die situasie gehad, maar sy het nie mooi verstaan die hele prentjie wat aangaan nie. Jy sien, daar's 'n verskil tussen kennis en verstaan. En ek wil jou vandag kom bedien deur vir jou te sê hierdie twee eenvoudige woordjies: Jesus verstaan. Hoekom sê ek dit vandag vir jou? Ek wil hê jy moet vandag iets verstaan van Jesus se karakter, en ek vat dit vandag uit Psalm 23 uit, veral in die middelgedeelte van die Psalm wat sê, "Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, is U met my." Jy sien, Jesus verstaan jou storie. Hy het nie net kennis van jou storie nie, hy het nie net kennis van waar jy is nie. Jesus verstaan die hele prentjie. Hy weet waar jy stoei, hy weet wat jou tuister in die nag, hy weet jou bekommernis, hy weet waar jy vandaan kom, hy weet wat se geleenthede vir jou gegee is en nie vir jou gegee is nie. Hy weet presies en hy verstaan. Ek weet nie wie dit nodig het om te hoor nie. Maar partykeer het ek nie nodig, wanneer ek my hart met mense deel, dat hulle vir my oplossings bring nie, en dat hulle vir my raad gee nie. Partykeer het ek net nodig, dat iemand my situasie hoor en verstaan. Kan ek vandag vir jou sê, as jy in hierdie tyd deur 'n dal van doodskaduwee gaan, dan sê Dawid, wanneer hy hierdie ding ontdek, hy sê, "Al gaan ek ook deur 'n dal van doodskaduwee, is U met my, U verstaan." Ek wil jou bemoedig deur dit vandag vir jou te sê. Jesus ken die hele prentjie. As jy vandag in 'n groep is, wil ek hê dalk jy moet hierdie vraag bespreek. En dit is, was jy al ooit in 'n situasie waar jy gevoel het, as die persone wat na jou luister, met wie jou hart oopmaak, maar net verstaan het? As hulle net bietjie dieper gedink het, as hulle net verby hulle eie perspektief gekyk het, dan sou jy gevoel het, hulle sou regtig verstaan het. Maak 'n sin wat ek probeer sê? Jy sien, soveel keer hoor ons mense se stories en situasies, en ek wil jou begelei, dat wanneer jy na iemand luister, wanneer jy iemand bedien, wil ek vir jou vra, moenie net luister in jou eie perspektief vorm nie. Ek wil vra dat jy sal probeer, soos die Engels sal sê, understanding kry. Probeer die hele situasie verstaan. Dit is so belangrik. Maar die grootste ding wat ek nou vir jou wil hê, is dat jy sal moet verstaan, Psalm 23 bedien ons deur te sê, Jesus verstaan. En daar is soveel vryheid en vrede daarin, wanneer ek en jy kan broos wees voor die Here, en sy karakter ontdek, dat hy met ons is. Dit lei maar na die tweede punt, wat ek vandag vir jou wil na begelei, en dit is hierdie groot punt, wat 'n groot massiewe draai in my lewe kom bring het, toe ek besef het, hierdie eenvoudige woorde, by Jesus kan ek net wees. Jy sien, wanneer ons moeg is, ewe skielik kom ons agter al die take wat ons moet hanteer. Nee, dis kinders, en dit is familie, en dit is vriende, en dit is die werkslading, en dit is bekommernis oor finansies, en dit is bekommernis oor die en daai en dit. En dan kan mens ewe skielik op 'n oorweldige plek kom en voel, Here, ek moet my man happy hou, ek moet my vrou happy hou, ek moet my kinders happy hou, ek moet my vriende happy hou, ek moet my werkskollegas happy hou. Here, en nou moet ek jou ook nog happy hou. Kan ek vandag vir jou sê, ek en jy, kind van God, het nie nodig om die Here happy te hou nie.
Hier's die grootste gedeelte van die evangelie, is dat Jesus vir ons het dit geleer die afgelope tyd, dat hy vir ons in 'n perfekte verhouding met die Vader staan. Hebreërs sê vir ons, dat hy is die hoëpriester, hy is die een wat vir ons aanbidding fasiliteer. Ek en jy, ons lewe, sê Kolossense, is weggesteek in Christus. Het jy al ooit net gewees? Sonder om enige iets te probeer doen, of om probeer die Here te impress. Ek wil een ding aanhoudend aanspreek vir ons by Kaleio, en dit is hierdie ding. Ons moet uit performance uitklim. Performance is godsdienstig, dit maak ons net moeg. Wanneer ons ontdek, ons kan net wees, ons kan net in 'n liefdevolle verhouding by Christus wees, dink net gou saam met my. Jesus, ek kan net by jou wees. Jy sal nie besef hoeveel energie dit terug in jou lewe sit, wanneer jy net wees by die Here. En dan kom Psalm 23 en Dawid ontdek hierdie ding wanneer hy net is, net wees by die Here. Het sê, hy verkoop my siel en hy lei my op die spore van geregtigheid. Ek is so lief vir Jesus, dat ek vandag vir jou kan sê, dat hy spesialiseer om 'n moe siel weer te kan verkoop. Ek weet nie waar jy is nie. Miskien sit jy vandag, miskien lê jy in die bed terwyl jy na hierdie kyk, en jy is net, hoor ek het net tyd met die Here nodig, dan wil ek vir jou sê, hier is die belofte, die Here weet hoe om jou moe siel weer te kan verkoop. Kan ek ietsie vir jou leer? Die Here hardloop nie weg, wanneer ek en jy broos voor hom is nie. Vriende en familie het dalk opinies oor waar ons is, en wanneer ons partykeer deur 'n moeilike tyd gaan, en dis oukei. Almal het nie altyd perspektief nie, maar ek wil vir jou vandag sê, daar is soveel vrede, as jy sukkel met depressie, as jy sukkel met angs, as jy sukkel met, ek kry nie hierdie lewe reg nie, wil ek vandag vir jou sê, Jesus hardloop nie weg van jou af nie, inteendeel, hy hardloop na jou toe. Hy is besig om uit te reik na jou toe, want jy maak vir hom saak. Daar is 'n stuk rus wat ek wil hê in hierdie oomblik nou met jou moet gebeur. Die laaste ding wat ek vandag beleef het, wat ek aan jou moet kommunikeer, is Jesus voorsien. En in hierdie tyd in Suid-Afrika en waar die ekonomie staan en waar ons onlangs moes goed hoor rondom die BTW en hoe spandering gaan gebeur en hoe Amerika met Suid-Afrika funksioneer en al daai tipe van, dit kan 'n ou net op 'n plek van vrees bring. En kan ek net vir jou sê, dat die oomblik wanneer ons daai vrees toelaat, weet die vyand presies om ons terug in 'n plek van bekommernis, stres, oorweldiging te bring, en ons as kinders van God hoef nie so te funksioneer nie. Hierdie Psalm sê iets ongelooflik. Hy sê, hy laat my neerlê in groen weivelde. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Kan ek vandag vir jou iets kommunikeer? Jou baas bepaal nie jou inkomste nie. Jou besigheid bepaal nie jou inkomste nie. Kan ek vandag vir jou sê, kan ek en jy na 'n plek toe beweeg waar ons sê, my herder bepaal my inkomste. Die Here kan bo 'n ekonomiese situasie, kan hy voorsien. Die Here kan bo dit wat die wêreld vir ons skree, kan hy voorsien. Ek is so mal oor hierdie woord, groen weivelde, wat sê, die Here roep ons nie as kinders van God en vat ons na plekke waar daar hier 'n bossie en daar 'n bossie en hier 'n bossie van voorsiening is nie. Hy lei ons, hy neem ons na 'n plek waar groen weivelde is, 'n plek van voorsiening, 'n plek van oorvloed, 'n plek waar ons sy goedheid raak sien en beleef. Ek het nodig om vir 'n paar mense te sê wat besig is om die afgelope tyd jou dood te bekommer oor jou finansies. Jou herder lei jou na groen
weivelde. Miskien het die vyand jou gekry om net weer te glo, die Here is nie goed nie. Die Here het van jou vergeet. Jy gaan agterraak, jy gaan hierdie die en daai en dat gaan gebeur. Nou wil ek vir jou sê, jou herder is nie net enige iemand nie. Jesus sê in Johannes 10, ek is die goeie herder. En ek sal my lewe neerlê vir my skape. Wat 'n goeie nuus is dit vandag. Ek hoop soos wat jy vandag na hierdie boodskap luister, hoor jy 3 goed. Eerstens, dat Jesus verstaan waar jy is. Nommer 2, nooi jou uit om vir 'n oomblik net te wees by hom. Nie enige iets te doen om hom te impress nie, maar hy wil jou siel kom verkoop, jou oplig, jou ken oplig, jou kop oplig van waar jy is. Die Here het jou. Jesus het jou. En dan laastens wil ek net oor jou verklaar. Jou herder sal voorsien. Hy lei jou na groen weivelde. Ek wil hê as jy vandag in 'n groep kuier, as jy vandag 'n paar mense rondom jou het of 'n gesin rondom jou het, wil ek hê jy moet hierdie 2 vrae wat ek in die boodskap gevra het met mekaar bespreek. Nommer 1. Was daar al situasies in jou lewe waar jy gevoel het iemand verstaan nie regtig nie? Wil jy dit dalk bespreek met die persoon langs jou? Gesê het, hoe sal daai situasie anders gelyk het as die persoon, dalk is die persoon by jou, rondom jou, waar daar 'n konfliksituasie was? Hoe sal daai situasie gewees het as die persoon gesoek het om eers te verstaan waar jy is, dat jy gehoor sal voel? Kan ek jou iets leer? Ons mense wil partykeer net gehoor voel. As daar huwelikspaartjie na hierdie kyk wat die afgelope tyd vasgesit het, kan ek jou uitnooi. Man, jou vrou wil gehoor voel. Sy wil net voel, jy luister na wat sy sê. Jy het nie oplossings nodig nie. Jy het nie nodig om vir haar te sê wat sy moet doen of die of daai nie. Sy wil net gehoor voel. Ek wil jou vra dat jy regtig soek om te verstaan waar sy is en dan as die situasie andersom is. Vrou, ek wil hê dat jy moet soek, dat jy verstaan waar jou man is. Ek weet nie wie hierdie nodig het om te hoor nie, maar ek is seker, daar's 'n paartjie wat nou glimlag wanneer hulle hierna kyk. En dan die tweede ding wil ek jou begelei om te bespreek, in jou groep of met jou gesin. Glo ons nog dat Jesus voorsien? Dat hy bonatuurlik kan voorsien. Ek weet nie wat jou gesin se situasie is nie. Ek weet nie waardeur jy gaan nie. Maar wil jy nie dalk vir mense rondom jou vertel van 'n keer in jou lewe toe Jesus voorsien het nie? Kan ek jou vertel? In September maand van 2024 kom ek op 'n plek waar die Here my begelei om hierdie gemeente te stig en kan ek vir jou sê hoeveel rand het ons gehad om hierdie gemeente te stig? 'n mooi ronde 0. Maar ek het geweet die Here het 'n roeping. En die Here het gesê hy sal voorsien. Ek is 'n Vader wat voorsien. Dit is vandag vir my die grootste voorreg om vandag vir jou te kan kommunikeer dat Kaleio Kerk gestig is en die Here het nie net kom voorsien nie, hy het bonatuurlik meer as wat ons ooit nodig gehad het, het hy tot op hierdie stadium voorsien. En ons het nie 'n sent skuld nie, ons het nie nodig gehad om geld te leen nie. Die Here het eenvoudiglik net bonatuurlik kom voorsien. En dis my getuienis in jou vandag dat Kaleio vandag op 'n baie gesonde finansiële plek is. Dankie vir jou wat getrou bydra in terme van waarheen Kaleio op pad is. Maar ek wil dit persoonlik maak vir jou in jou lewe. Miskien het jy nodig om terug te kyk en te sê, daar die Here voorsien, daar die Here voorsien en daar het hy voorsien. So ek wil jou bedien vandag. Ek wil hê jy moet hierdie week Psalm 23 vat en hierdie 3 punte net weer na gaan kyk. Dis Here, dankie dat U verstaan waar ek is. Dankie dat ek by U kan wees. En dankie dat U voorsien. Sluit jou oë saam met my. Dan bedien ek jou met 'n gebed. Here, U sien elke persoon wat moeg is. Daar waar jy vandag is, dis oukei.
om broos te wees voor die Here. Ek wil jy moet vandag hoor, Jesus verstaan. Hy verstaan waardeur jy stoei. Hy sien wat ander nie raak sien nie. Hy sien die nagte wat jy deur gehuil het. Hy sien die vrees wat in jou hart is. Jesus verstaan. En hy weet hoe om jou daardeur te kry. Die tweede ding is, ek wil vandag vir die Here dankie sê. Here, dankie dat ons net by U kan wees. En Here, dankie dat ek weet dat U voorsien vir die persone wat na hierdie boodskap luister. Want U is 'n goeie Vader. U is 'n goeie herder. Ons bid dit in Jesus se heilige naam en almal wat luister sê, Amen. Kan ek net weer vir jou sê, ek is vir jou so lief. Mag hierdie woord vandag jou net op 'n plek kry waar jou geloof gestig is en verstaan dat Jesus vir jou is en nie teen jou is nie. Ek kan nie wag om jou volgende week te sien by Simplicity Venue. Ons gaan 'n ongelooflike lekker tyd hê. Nooi jou vriende, nooi jou familie, nooi mense wat jy weet Jesus nou brood nodig het. Goed gaan.